Goeiedag en baie welkom by ons online bijeenkomst van Die Gracia. As jy ingeskakel is vir hierdie boodskap, wil jy nie nou dadelijk een paar mense nooi om saam met jou te kyk en deel te wees van hierdie boodskap nie? Ons is bezig met een kort reeks van drie boodskappe met ons groot thema, totdat. Nou, ons het verlede week gepraat, hoe leef ons totdat dinge verander? En vandag wil ek met jou praat om te bly beweeg en nie in angst vastgevang te word nie. Ons levensprentjie vandag is vol van angst, vrees, onzekerheid. Dit is aan die orde van die dag. Angstigheid is die ding wat mense in vrees laat leven en dom besluite laat maak. Angstigheid kom na ons toe nie net in die vorm van COVID en inperkings nie. Angstigheid kom van alle kante af. Daar is angstigheid van skedules wat nie nagekom kan word nie, van financiële druk, van skielik as families in een huis saam werk en beweeg, en die onsekerhede oor die skole wat moet oopmaak, en kinders wat onseker is, geweld in ons land, samensweringsteorieë wat mense met angst vul, wat mense laat beswyk oor dinge. COVID laai op al hierdie angst, net nog een facet word gereken in die sielkunde. Die ekonomie vat aan ons, hy werk met ons in kerke. Ek praat met predikante, kerke kry swaar, en dankie het sommer te loops vir elkeen wat gee, en wat het vir ons moontlik maak om ons deure oop te hou. Dan is die realiteit van dood en siekte, is so groot werklikheid, wat angst op mense laai. Onverwachte slechte nuus, en dan die vrees, dat ek dalk COVID kan kry, of ek het dalk simptome, en dit bring angst. Soos ek verlede week gesê het, die lewe gebeur, en die lewe gebeur teen 'n ontsettende pas. En is belangrik dat ons, as ons dit wil bestuur, as ons dit gesond wil bestuur, dat ons na binnen sal kyk. Dat ons binnen in onsself sal kyk, en dan sal vra om te vra, dat is een vraag om te vra, wat maak my beangst? Moet nie net op angst reageer nie, vra vir jouself die vraag, wat maak my beangst? Dan moet jy vir jouself een tweede vraag, want ons gaan later die antwoorde kry. Wat se invloed het hierdie angstigheid op my? Wat doen het aan my? Let het my lam? Maak het my siek? Maar wat doen het aan my? En dan, belangrike vraag vir ouers en familielede om te vra, wat se invloed het my angstigheid op ander mense se lewens? Het jy al gedink wat se invloed het angst op jou lewe? Jy weet, dit het 'n invloed op ons fisiese gezondheid, op ons selfbeeld, op ons keuses, op ons energievlakke, op intimiteit, op waagmoed. En so kan ek aangaan met die lys. Angstigheid raak jou totale menswees, en dit vat jou soms van hero na zero toe. Dit veroorsaak dat jy van die domste besluite in jou lewe maak en van die domste gevegte aanvat. En dit bring ook psigosomatiese siektes in ons liggaam. Ek het onlangs vir 'n ou gesê, ek is diep bekommerd oor my gemeente, en toe het hy my aangevat asof ek 'n sondaar is en vir my met skrif probeer antwoord en my regtig half onder condemnation gebring. Angstigheid is nie vreemd aan die Bybel nie. Groot Bybelse helde het dit beleef. So vandag kan jy rustig raak. Ek kom nie met condemnation na jou en sê, jy is 'n sondaar, oor jy angstigheid beleef nie. Ons allemaal beleef dit. Psalm 55 kom die psalmskrywer en hy sê, en hy praat met God, hoor sy woorde, hy sê, luister na my gebed, o God. Moenie my smeekbede ignoreer nie. Luister asseblief en antwoord my, want my moeilikheid gee my nie rus nie. Ek is ontsteld oor die dreiging van my vyande, oor die druk van die goddeloses. Hulle bring elende oor my, hierdie ou is vrek eerlik. Hy sê en kweek vyandskap tussen my en hulle in hulle toren. My hart pyn binne in my. Die angst van dood kom oor my. Vrees en bewing oorweldig my, ek kan nie ophou bewe nie. Jo, dis rou, eerlike ervaring van angst, en hierdie spreker praat met God daaroor, en hy sê dit op die woord, op die naam, en hy deel dit
met die Here. Dan sê mense, ag, dis 'n Ou Testamentiese ou wat in vrees geleef het. Paulus kom in 1 Korintiërs 2 dan sê hy, ek het na julle toe gekom in swakheid, angstig en vol huiwering. Ja, hy's net 'n mens, jy weet. En dan so hou ons aan. Kom ek deel nog een met julle, want dit is nie vreemd aan die Bybel nie. Markus 14:32 en hier is die surprise. Jesus. Hy sê vir sy disippels, hy sê sit hier terwyl ek gaan bid. Daarna neem hy Petrus en Jakobus en Johannes saam met hom en toe pak 'n geweldige ontsteltenis en benoudheid hom. En hy sê vir hulle, ek is benoud tot sterwens toe. Bly hier en waak. So die vraag is nie of ons angstigheid sal beleef en of het sonde is nie. Die vraag is, wat maak ons met ons angstigheid? Wat doen ons met ons vrese? En ons vind 'n praktiese, prachtige voorbeeld in Filippense 4, waar Paulus ons nooi om die journey van angs aan te vat. Met ander woorde, om te bly stap tydens angs. Waar jy kan begin beweeg, waar jy kan begin vorentoe gaan, en waar jy kan die Here se teenwoordigheid innooi in dit wat jy tans beleef. En hierdie gaan nie net 'n kort, eenvoudige Bybelse kwinkslag wees en sê alles is verby nie. Dis 'n journey, dis 'n stap. As jy notas wil vat, www.dui-grasha.org.za, ons preeknotas is daar om jou hiermee te help. Paulus skryf in Filippense 4 en ons ken dit. Wees altyd bly omdat jy weet dat jy aan die Here behoort. Dis ons grondslag. Dis ons bottom line. Ek weet dat ek aan die Here behoort. Ek gaan deur storms, ek gaan deur dinge en dan sê hy, ek sê weer, wees bly. Laat almal sien hoe bedagsaam julle lewe en onthou die Here kom binnekort. Moet oor niks bekommerd wees nie, maar bid oor alles. Vra alles wat julle nodig het van God terwyl julle hom dank vir alles wat hy doen. En as julle so bid, sal julle God se vrede beleef. Hoor wat skryf hy? Hier's 'n vrede wat ons kan beleef en ek gaan dit nou met jou punt vir punt deurgaan. Hierdie vrede is wonderliker as wat 'n mens kan dink. Hy sê omdat julle aan Christus behoort, sal die vrede van God julle harte en julle gedagtes soos 'n veiligheidswag oppas. En dan sê hy ten slotte, liewe broeders en susters, bedink alles wat waar is, eerbaar is, skoon is, suiwer is, lieflik is, lofwaardig is en leef volgens alles wat julle van my geleer het, oorgeneem, gehoor en gesien het. Dan sal die God wat vrede gee, by julle wees. Jy sien, ons moet in 'n konstruktiewe denksisteem ingaan in ons hantering van angs. Jy kan of konstruktief wees of destruktief in jou denke wees. Dis hoekom ek verlede week uitgevaar het teen die samesweringsteorie, want dit is destruktief vir jou gesondheid, vir waar ons nou is. Kom ons hanteer wat ons nou moet gaan. Maar daar is normale besorgdheid. Paulus sê ek is besorg. Hy's besorg oor die gemeente, hy's besorg oor sy mense. Jy mag besorg wees oor jou gesondheid en oor jou siel en die welvaart van jou gesin en familie. Enige saak wat jou tot aksie kan lei en nie verlam nie, kan konstruktief wees. Met ander woorde, as jy in angs ingaan en jy kan in 'n proses ingaan wat jy konstruktief vorentoe beweeg, dan het daai angs jou nie verlam nie. Dan het dit tot aksie en reaksie gelei en draai na God in dit. Hoe bedoel ek dit? Dit klink so religious. Nooi die Here in, sê Here, ek weet nie hoe om hierdie situasie te hanteer nie en help my daarop. Ek wil vandag het vir jou kategorie sê, besorgdheid word nie net blindelings oorwin deur 'n klomp versies aan te haal nie, of deur 'n klomp aksieplanne te hê van ek plak dit hier en ek doen dit daar nie. Jy kan dit nie onderdruk nie, jy kan dit nie net elimineer nie. Besorgdheid is deel van ons menswees. Dit het Jesus oorgekom, dit het almal oorgekom. Maar ons het nodig om na ons besorgdheid te luister en daarop te respond. Jy sien wat besorgdheid doen, dis 'n normale ding wat binne in jou gebou is. Dit maak jou bewus van jou omgewing,
dit maak jou bewust van gevaren en dit moet jou lei tot beweging. Als jouw bezorgdheid jou verlam, is jou op een ongezonde plek en jy is op een destructieve plek in jouw journey met angst. En al wat ons kan doen en moet doen, sê Heere, ek weet nie om hierdie angst te hanteer nie, ek nooi jy in en ek vraag jy, want die skrif sê, wanneer ek wysheid kort kom, kan ek het van jy bid. Wat moet ek vandag doen? Jy sien, ons moet dinge doen wat constructief kan meewerk tot ons voordeel en tot ons levenswijze. Dit help jou. As jy kan sit en dink aan lesse wat jy in die verlede geleer het, dit kan jou goeie besluite oor jou gezondheid laat neem. Ek het onlangs weer bekommerd geraak oor wat in my lyf aan die gang is, en ek het besef, ek moet suiker los, ek moet weer begin oefen, ek moet die regte dinge in my lichaam begin in plek kry. Dit kan jou regtig op een pad van oorwinning plaas, as jy slechte defaults het, en het pla jou, en jy sê hierdie goed, ek wil nie na dit toe teruggaan nie, dan kan jy die Heilige Gees in ons Here help my, en daardie bekommernis kan jou tot heelmaking en genesing en gezondheid lei. Maar wat moet ons doen? Ons moet bewus van God begin lewe. Jy moet een goeie bewustheid in jou lewe kweek en in jou familie se lewens kweek om vir mekaar te sê, kom ons wees bewus van die Here se teenwoordigheid. Ek is al aangekla, ek bedoel dit nou nie lelik nie, ek bedoel in 'n grap, dat ek herhaal baie stories. So hier kom een van my ou stories, wat jylle seker al 20 keer gehoor het, maar dalk luister jy vandag, of kyk jy vandag, en jy moet hierdie een hoor. Dis een incident wat in 1980 rondom gebeur het, met 'n vriend van my, en dit het die gang van my lewe tot vandag toe beïnvloed. My vriend was in Nederland gewees, en hy het saam met 'n Nederlandse evangelis geloop, in 'n rooi lig gebied, wat bekend staan as Walletjiesstraat. Moet nie nou maak of jy weet daarvan nie, dit gaan nie goed wees vir jou nie. Hy het daar geloop, en soos die wat nou weet, dit is nou nie een goeie plek om te loop nie, en hy kon nie verstaan, hoe kan hierdie ou vir die Here in hierdie gebied werk nie. Hier is half naakte mense en uitnodigings, wat pervers is. En my vriend vra vir hom, hy sê, Hans, how can you work here? Don't you sense the presence of demons? En Hans Koringstra antwoord om, hy sê, no, I sense the presence of God. Jy sien, in die middel van ons donker, kan ek en jy bewus wees, van die Here is by my, want hy is nie een emosie, een hoenderpuis, die hare wat regop staan, sekere emosies wat ek beleef nie. Hy is een werklikheid wat binnen in ons leef en bly, en ons moet daardie bewustheid, moet ons in ons lewens kweek. Hoe doen die mens dit? Jy doen het deur eenvoudig, soos David met God te praat, soos wat Jesus met sy vader gepraat het, soos wat Paulus met die Here gepraat het, soos wat die psalmskrywer gesê het, Here, jy is rou emosies. Weet jy wat, die oomblik wat jy praat, erken jy sy presence. En ek wil jou uitdag, praat meer met hom. Praat met die Here in elke situasie. Praat met hom wanneer jy in 'n winkel instap. Praat met hom in 'n besigheidstransaksie. Praat met hom in 'n krisis in jou huis, in 'n dilemma. Hy sê, moet oor niks besorg wees nie, maar bid oor alles. Sê saam met my alles. Alles. Weet wat, jy pla nie die Here nie. Jy kan met hom soos daai psalmskrywer in Psalm 55, rou eerlik met God praat. Hy sê, vra alles, sê wees dan met my alles. Vra alles wat jylle nodig het van God. Jy kan nou een comment skryf as jy op Facebook is en op YouTube na ons boodskap kyk. Skryf neer, een gebed, een rou gebed, sê Here, dit is wat ek nodig het, dit is wat ek van u vra. Vra alles wat jy van God nodig het, terwyl jy hom dan, en hier is die ander kant, ook dank vir alles wat hy doen. Jo, ons het so baie om voor dankbaar te wees. As jy so bid, hoor wat sê, as jy so bid, vra alles, dank jy vir alles, dan sal jy Godse vrede beleef. Waaroor gaan dit? Dit gaan oor om met God te praat, van sy presence bewust te wees in jou lewe. Vrede is dis 'n bewustheid van God, te midde van storms, van swaar kry, maar is die teenwoordigheid van die lewende God, wat saam met ons hierdie journey stap. Hy sê, en die vrede van God,
wat ons verstand te boven gaan, wat groter is als wat ek en jy kan bid of dink, sal oor julle harte en oor julle gedagtes die wag hou. Die vrede van God kom in. Weet jy wat? Skielik is ek bewus die Here is by my. Ek praat met hom. Ek praat met hom wanneer moeilike goed gebeur. Ek praat met hom wanneer weird goed gebeur. In hierdie week word ek wakker en ek hoor 'n kar aankom 3:00 in die oggend. Ek hoor hom aankom. Ek hoor 'n slag. En dis chaos. Die kar is in stukke. Voor my huis. En terwyl ek uithardloop, bid ek. En dan sit net daai vrede, jy stap in 'n toneel en jy besef, God is by my, alles is oké, okay, ons kan alles bestuur en hanteer. Vrede is God se teenwoordigheid, dis God self, dis wat vrede is. Dis nie ver nie. En hy sê, hy sal die wag hou. Weet jy wat is hierdie wag hou? Die Griekse woord daar is 'n militêre terme. Dit verwys na 'n weermag wat 'n stad wil omsingel en dan word die stad beskerm. Hoor mooi, dit verwys na 'n militêre terme van 'n weermag wat 'n stad omsingel en dan word die stad beskerm. Met ander woorde, as die vyand inkom soos 'n vloed, dan kom die gees van die Here en hy hou wag oor jou denke en hy help jou. Hoekom? Want ons praat met hom, ons bly in kontak met hom en ons bly bewus. Weet jy wat? Ons het nodig om bewus te bly van God se teenwoordigheid. Ons vergeet dit. Ons het nodig om onsself te remind, die Here is by my. Jy kan nou vir jouself sê, die Here is by my. Dawid het dit vir homself gesê, hy sê, al gaan ek deur 'n dal van dood, skaduwee, sal ek geen onheil vrees nie. Hoekom? Want U is by my. Die Here is by jou. Christus se vrede en my as gelowige se vrede is nie om negatiewe denke te onderdruk nie. Jy het die gees van die Here in jou, wat jou kan help om gesonde regte fokus te bou. En ons almal het al gesien hoe mense gruwelike dinge in hulle lewens deurgaan en Samuel op een of ander manier dan wonder jy hoe, weet jy hoe? Dis mense wat die heeltyd bewus is hulle is afhanklik van die Here, ons kernvers van verlede week. Gelukkig is die mens wat weet hoe afhanklik hy van die Here is. Jy voel net beskerm, jy weet, ek is nie alleen in hierdie ding nie, die Here is by my, en hy gaan saam met my stap. Kom, ek maak 'n prentjie. Vir julle wat die voorreg gehad het om hierdie vakansie weg te kon wees, en by die see, het jy al gesien, daar's 'n rots, en dan kom die branders oor die rots, dan trek hy terug, dan kom die branders, dan kom al groot branders oor die rots, en wanneer die branders oor is, of wanneer hy terugtrek, is die rots nog steeds daar. So is dit met ons, die rots bly staan, ten spyte van die branders. En weet jy wat, ons moet hierdie vrede begin cultivate. As ons nie intentioneel dit in ons lewens gaan cultivate nie, gaan dit nie ons deel word nie. En nou word my hart en my denke dan vrugbare grond, waarin hierdie vrede kan leef en beweeg en my deel word. In my denke. Paulus skryf dit. Hy sê, ten slotte, liewe broeders en susters, bedink alles wat waar is, wat eerbaar is, wat skoon is, wat suiwer. Ekskuus as ek op jou tone trap, maar ek doen dit doelbewus. Al hierdie samesweringsteorieë is nie suiwer nie. Dis nie bewysbaar nie. Alles wat lieflik is, alles wat lofwaardig is, leef volgens alles wat jy geleer het en oorgeneem het, gehoor en gesien het. En hy praat van dit wat Paulus aangebied het. En wat het Paulus aangebied? Die evangelie van God se genade. Ons leef in God se genade, toegevou in sy genade. En al stap ek dan deur die dal van doodskaduwee, is ek omvou deur sy teenwoordigheid, want hy is by my. Paulus sê, bedink alles. Weet jy wat moet ons begin bedink? Die groter prentjie. Weet jy wat is die groter prentjie? Daar is 'n God en hy wil saam met ons lewe. Ek dink nie jy het gehoor wat ek nou gesê het nie. Die groter prentjie is, daar is 'n God
wat hemel en aarde gemaak het, wat gesê het, ek sal jou nooit begewe en ek sal jou nooit verlaat nie, al gaan jy deur die donkerste duisternis, is ek by jou, daar is een God, en hy wil saam met ons lewe. Die woord wat hy gebruik is, rig jou denken. Dit beteken, jy moet het herhaal, jy moet het indrink, jy moet het indink, jy moet het deel maak van jou. Hy sê, herhaal hierdie goed, sê dit vir jouself, sê dit vir jou gesin, hou op om negatieve gesprekke om die tafel te voer, kom ons wees dankbaar, kom maak een instelling hierdie week, om vir mekaar elke aand te sê, waarvoor is jy dankbaar? Wil jy nie sommer nou comment en sê, ek is dankbaar vir? Kom, skryf het vir ons daar. Ek is dankbaar vir, sê vir ons, waarvoor is jy dankbaar? Sê vir God, ek dank die Here hiervoor en daarvoor, en kom ons gee ons dankbaarheid aan die Here. En weet jy wat maak jy? Jy maak jouself bewus van God. Maar ek wil by jou laaste ene stilstaan vir 'n paar oomblikke. As ek en jy wil dankbaar wees en angsvry lewe en oorgegee aan die wete dat God by ons is, is daar een beweging wat in ons denken moet plaasvind, en hierdie ene gaan kritisch wees. Ons gaan ons waardes moet skuif. Ons gaan ons waardes moet skuif. Weet jy, wanneer het jy nie jou waardes geskuif nie, en ek beklein nie nou met jou nie, en ek trap nie op tone nie, en as het eina is, ach, Jesus, vergewe my. As jou grootste focus is, ek moet iewers drank aan die hande kry, is jou waarde verkeerd. As jou grootste focus is, maar hulle ontneem my hiervan, dan is my waarde verkeerd. Weet wat, dit is nie net een eenmalige beweging in my leven, en die vraag vir my, ek sukkel met party goed, daar is goed waarna ek verlang, daar is bewegings wat ek graag sal wil doen, maar dit gaan een levensstijl by ons wees, en ek dank die Here dat ons dit in hierdie tyd van COVID kan aanleer. Hy sê in vers 4 vers 9, hy sê, en die God van vrede sal by jou wees, een beweging na vrede, gaan uiteindelik oor 'n verskuiwing van my voorliefdes, my waardes. Angstigheid kom soms van die feit dat goeie dinge in ons lewens die ultimate dinge geword het. Laat dit insink. Angstigheid kom wanneer goeie goed soms in ons lewens die ultimate goed in ons lewens geword het. As jou familie die ultimate is, jou werk, verhoudings die ultimate is, en dis goeie goed, maar is die ultimate, is groter as God in jou lewe, gaan jy angs beleef. En daar is skuwe wat daar nie moet doen, en ek wil jou challenge om die Here in te nooi, dat hy jou kan help met die skuwe, want ons het nodig om ons liefde weer op die regte plekke te plaas. Wanneer hierdie ultimate dinge wat ons in die middelpunt van ons lewens plaas, te groot word, dan oorweldig dit ons, en dan count ons ons verliese en nie ons blessings nie. Hoor jy hom? 'N verskuiwing van ons voorliefdes is dis waar God weer die fokuspunt en die kern van alles maak. Psalm 27 vers 1 sê, die Here is my lig en my redder, vir wie sal ek bang wees? Die Here is my toevlug, vir wie sal ek vrees? Is my fokus is die Here. Psalm 46, daar vers 2 rond, daar rond, en dan vers 8 tot 12 daar rond. God is vir ons 'n toevlug. Hy is my beskerming, en hy was nog altyd bereid om my te help in nood. Daarom is ons nie bang nie, al gee die aarde plat, en al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al drys die skuim die waters van die see, al skud die berge tot in onstuimigheid. Wat sê hy? God is my toevlug. Ek is bewus van hom. Hy is groter as wat ek en jy tans beleef. Jesaja 26 vers 3 sê, hy sê, en wat op hom vertrou, die wat op hom vertrou, gee aan hulle vrede en voorspoed, Here, want hulle het hulle vertroue op u gestel. Here, ek het nie die antwoorde nie, ek het nie die antwoorde vir die kerk op hierdie stadium nie.
Daar is benauwdheid in mijn hart oor die toekomst van kerken in ons gemeente. Maar ik plaas mijn vertrouwen op u. En dan raak ik rustig, want het is uw zaak. En ik weet, u zal mij leiden om die rechte besluiten te nemen. En op die rechte manier te bid. Want hij sê, sy geest, kom ons zwakheid help. En hij helpt ons om in te treden. En zo begin ons dan die rechte pad zonder angst te stappen. Ik sluit af met Johannes 14:27 in die New Living Translation. Hij sê, peace, I leave with you. My peace I give unto you. I do not give it as the world gives. Want die wereldse goed is, is tydelik en word is flaky en fake. Do not let your heart be troubled and do not be afraid. Die Here wat self angst beleef het, wat angst ken, sê ek gee vir jou 'n ander vrede. Weet jy hoekom? Want hou goeie moed, ek het die wêreld oorwin. En omdat hy deur angst is en deur die oorwinning daarvan is, sê hy, ek woon binnen in jou en groter is hy wat binnen in my bly as hy wat in die wêreld is. En ek nooi hom in om saam met my hierdie journey te stap. En ek sê, Here, help my, ek weet nie hoe nie, ek weet nie links en rechts nie, ek weet nie wat die paaie nie, maar ek het vrede, want ek weet, U is by my, en U geef vir my die vrede wat ek nodig het. Mag die Here vandag jou help, om in jou leven in te gryp, dat jy waarlik vrede in jou leven kan beleef. Kom ons bid saam. Vader, ek bid vir elke mens wat vandag na hierdie boodskap kyk en luister. Ek bid dat u vrede, wat alle verstand te boven gaan, in hulle hart en in hulle denken sal ingryp en net een nieuwe focus sal bring. Here, help ons om ons liefde weer op die rechte plekke te plaas. Dat niks die ultimate sal wees bo u nie. Want ons weet, as ons u op die rechte plek plaas, in ons prioriteit, in ons denken en in ons bewustheid, is daar niks wat ons kan oorwin nie. Ons dank u daarvoor, dat ons in oorwinning staan, en in die vrede kan leef, en kan weet, as die storm van angst kom, kan ons dit evalueer, ons kan met u praat, en ons kan van die grootheid daarin bewus wees. Ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen. Ek bid vir jou, ek bid dat die Here jou sal help om in vrede te stap, hierdie journey te stap. As jy ons wekelikse dagstukkies oor hierdie boodskap wil ontvang, stuur 'n WhatsApp na 0797853581, 0797853581, en dan gaan ons vir jou dit stuur. Ons gaan jou nie spam nie, ons gaan net vir jou elke dag 'n 2 minute dagstukkie in die oggend gee, om jou hierdie week te help, om van angst na vrede te kan beweeg. Mag die Here jou daarin bystaan. Ek wil jou vra, en ek vra uit my hart uit vandag, wil jy nie gee nie? Ons bankbesonderhede verskyn op die skerm, en ons het werklik nodig, dat jy ons sal help. Ons het nodig, dat jy met Snapscan, Zapper, of direkte oorplasing, al is het R50, al is het R20, elke cent maak 'n verskil. Ek vra jy vandag, help ons om ons deure oop te maak, en dankie vir elkeen wat getrou gee. Mag die Here by jou wees en mag sy aangesig oor jou lewe skyn en mag jy vrede beleef wat alle verstand te bowe gaan. Amen.